3. Hallo maatjies, van onze story is Kom ons vlieg. Die story is door Zintle Nontsokweni en die illustraties is door Margriet Brink en Leo Daly. Het is ook vertaal door Anita van Sail. Die story's naam is Kom ons vlieg. Afrika, Tintle en Meawa Afrika is met de bus op pad om voor Bob Gogo te gaan kuier. Jippie, uiteindelijk is dit vakantie, sê Afrika en bons op en af op sy sitplek. Shh, jy gaan ons as jy wakker maak, noem Afrika, fluister sy. Jammer mama, fluister Afrika. Afrika probeer stil sit, maar hy kan nie. Ek wens hier jou bus was 'n vliegtuig, sê hy, en strek sy arms uit, asof hulle 'n vliegtuig vlerke is. As ons gevlieg het, sou ons lank al by Gogo se huis gewees het. Ek weet, sê mama. Maar laat sak asseblief jou arms, voor jy jou vingers in iemand se oog steek. Eish, hierdie bus is so stadig, sê Afrika. Ons gaan nooit daar kom nie. Dit vat ure, maar uiteindelik hou die bus stil en hulle kan sien hoe Gogo vir hulle wry. Ek was so opgewonde dat ek al van vroeg af vir hier wag, sê Gogo, terwyl almal van hulle druk en soen. Ons was so lank op hierdie stamperige, raserige ou bus, Gogo, sê Afrika. Ek weet, glimlag Gogo. Kom ons gaan huis toe. Die tee en koek staan reg en Neo en Bali sal nou-nou by die huis wees. En dit maak Afrika so gelukkig dat hy die pad na Gogo se huis glimlag. Terwyl Gogo die koek sny, sê sy: "Toe ek jong was, het ons nie busse gehad nie. Nou is daar karre, taxis, busse en treine en vliegtuie," sê Neo, toe hy saam met Bali in die vertrek instap. Afrika spring op om en om sy maats om te groet. Hy is so bly om hulle weer te sien. Bali kyk rond. "Njam, njam," sê sy en wys na die koek. Gogo lag en gee vir elkeen van hulle 'n snetjie koek. "Josh, Hope en Bella sal môre kom kuier," sê sy. "En Noodle," sê Bali. "En Noodle," klink Gogo. Die volgende dag is almal vroeg wakker. "Soos ek jou maat ken," sê Ma Afrika, "sal hulle al vroeg hier wees en julle moet klaar ontbyt eet." Net toe hoor hulle 'n geblaf. "Hoe kan hy, Noodle?" roep Bella toe Noodle voor haar by die vertrek in hardloop. Noodle is baie bly om hulle te sien. En toe kom Josh en Hope ook daaraan en almal begin gelyk praat. Gogo druk haar ore toe. "Eet gou klaar en dan kan julle weg wees," sê Gogo en stuur die ouer kinders en Noodle buiten toe om te gaan speel. "Josh," sê Afrika, terwyl hy en Josh een rolstoel na die veld toe stoot, "onthou jy die vorige keer toe ek hier was en jy die vleerkompetisie gewen het?" "Ja," lag Josh, "ek sal dit nooit vergeet nie." "Wel, kom ons hou 'n papiervliegtuigkompetisie," sê Afrika en haal 'n tekening van sy papiervliegtuig uit. Joe sê, "Dis cool. Ek wil eendag 'n vlieënier wees. Maar wag, ek wil vir julle wys hoe om te vlieg. Doen wat ek doen," roep hy. Josh prys sy arms en sing terwyl hy hardloop. "Wieg links, wieg regs, wieg links, wieg regs. Sprei jou arms, maak jou oë toe. Op en af en om, ons vlieg, dis hoe." Afrika, Nayo, Bella en Hope speel gou saam. Terwyl Josh al in die ronde draai in sy rolstoel, hardloop die ander singend en lachend met uitgestrekte arms al om hom. En natuurlik speel Noodle ook saam. Hulle stop eers toe almal uit asem is. "Kom ons maak nou papiervliegtuie," sê Afrika. Hy maak sy rugsak oop en haal 'n paar velle papier uit. "Ek sal julle wys hoe om dit te doen." "Ek wens hulle het dit vir ons op skool geleer," sê Hope, terwyl sy Afrika se instruksies volg. Toe almal klaar is, sê Afrika, "Voor jy jou vliegtuig gooi, moet jy besluit waartoe jy wil vlieg. Wanneer jy vliegtuig in die lug gooi, sê die naam van die land waarin jy jou vliegtuig wil stuur. 1, 2, 3, vlieg!" Hulle gooi almal hulle papiervliegtuie in die lug op. "Ek stuur myne Zimbabwe toe," sê Nayo.
Myne gaan Engeland toe, sê Bella en Hope gelyktydig. Brazilië, sê Afrika. Japan, sê George. Die kinders lag terwyl hulle kyk hoe vliegtuie deur die lug vlieg. Noodle hardloop, blaffend rond en probeer die papiervliegtuie vang. Nou weet julle dat 'n mens nie 'n regte vliegtuig hoef te wees om te kan vlieg nie, sê George. Wag, stop, Neo, waarheen gaan jy? Vra Afrika. Huis toe, lag Neo. Ek's honger. Ek ook, sê Bella. Ruff, ruff, sê Noodle. Hope kyk na Harold Rossie. Ons is laat vir middagete, sê sy. Ons beter hardloop. Nee, sê George. Kom ons vlieg. Hulle almal lag, strek hulle arms uit en vlieg huis toe. En dis die einde van ons storie.